This woman is much better off in prison, Denzel. Die feit dat jy dit nie kan insien, wys jy het geen gewete nie. Dat is die manier wat ek 'n kind saam met iemand soos jy sal grootmaak, nie. Iemand het skuld erken vir die aanval op Tempo en Fikani. Awelose vrou, sy het alles erken. Glo bewyse ook gegee. Jy het weggehardloop en almal in die steek gelaat. En nou pluk jy die vrugte, ek het geen simpatie nie. En as dit is wat jy hier kom soek het, is jy nou by die verkeerde huis, pop. Wat het jy gedoen? Antwoord my, waar is jy? Ek is baie jammer. Kayla!